Welkom terug hier by die Groot en Buit Groot FM 90.5 en kyk net, met al hoe meer mense wat van die huis af werk, is dit regtig 'n baie moeilike tyd vir kommersiële eiendom, industrie. So Adsurans verstaan dit en sal daarom enigiets in hulle vermoë doen om jou 'n pasgemaakte besigheidsversekeringsoplossing te aanbied wat perfek pas by jou behoeftes en ook jou begroting. So as jy 'n besigheidsman is, SMS out na 40252, dis L out na 40252 vir 'n kwotasie. Jy kan self vra om jou eie business Adsurans makelaar te ontmoet wat jou kontakpunt sal wees met Allsurens vorentoe. So Allsurens is 'n gelisensieerde verseker aan Fdve bes en fees geld. Hys 'n gratis SMS Elsa. Dankie Jorne. Dis tyd vir vanoggend se koerant Emilia bespreking en dit met Tanya De Vente Byker. Ek wil net sê sy lyk like baie stylvol in swart geklee, bloedrooi lippe, lyk like vir <coughs> Valentynsdag en ook baie spesiale oorbelles uit Kalabrie, Italië. Hou hou dat die kamera kan sien kyk net daar. Wat is Peppers? Wat is Peppers? Wat noem je dat dan? Russisch. Russisch. Russisch peper. Ja. Maar hij gaat niet dat peper russisch. Ja, hij gaat dat nie niet eten. Hij gaat dat niet dragen. Goed, maar mm -hmm. sommige mensen mag ook nou, want ik weet, we hebben ook een wijne nee? Dus so Sommige mensen mag ook denken Ik is niet op dezelfde standaard is niet, want ik eet vandaag mijn sneakers aan. Ik vraag dan nou bijvoorbeeld om verskoning, Van baie mensen focussen gereeld op mijn schoenen. <laughs> maar ons gaan later een beetje rond haar in een supermarkt. En dis hoekom ek hulle moes aantrek. Ek het my flipflops aan. O, vir chock. Dis oulik. Ja, want Hoe God gaan jy met hulle hardloop? Ek skop vir hulle uit, meisie. Ek is bangie. Goed. goed. Mm. Nee, ek het dinks om te sê nie. O, okay, ons gaan aan met uh, die vandag se nuus. Die burger se voorblad, dis waarmee ons begin. Sirril, ons sal weer as 'n nasie herrys. Ja, dit is natuurlik die staatsrede gisteraand en ek gaan nie in detail uitbrand nie want ek weet julle het 'n kenner wat 'n bietjie later inkom maar net so enkele punte wat hy genoem het. Een vergelyking wat hy gemaak het is dat ons soos fynbos gaan herrys. Jy weet hmm. hoe 'n brand eintlik goed is vir fynbos. Uh, omdat dit dan weer kan herleef in hy reis en hy sê so sal ons land weer daar reis na die COVID-19 pandemie en ons gaan opstaan uit die bourommel nie fondamente hy het 'n paar goedgenoemde toelaat wat verleng word vir nog 3 maande een van die skokkende syfers wat uitgekom het ons staan op 'n 30,8% werkloosheidssyfer hmm. nou enige ekonom sou vir jou kan sê dit is dit is regtig nie 'n grap nie Die plan met die infrastruktuur is op koers. Hy ehm um, het plaaslike vervaardiging om arm. Daar's gepraat oor grondhervorming. Ehm um, een van die goed wat gesê is, ek sien dokter Teens elaf het gesê vir leerjare het hy Um hier hierdie jaar praat hy meer oor nasionalisering. So ossie maar hoor wat sê Roland 'n bietjie later as jy hulle met hom gesels. Oor die algemeen wil ek net sê 'n baie stiller en bedeester eh mm. uh, staatsrede as waarna ons gewoond is. Geen ehm ja. um, manne in rooi klere wat 'n uh, marakas gemaak het nie. Ja. Goed, die bladsy 2 van die beeld, uh, die EFF kla oor 'n gebrek aan aanvoerde van Kize. Ja, dit is dan nou die ondervoorsteur van die FF Floyd Shivambu wat sê daar's te min antwoorde van Dr Zweli Nkize oor in 'n geheimsinigheid en aanhalingstekens 'n gebrek aan aanspreeklikheid in die parlement oor die pryse van die COVID-19-enstowwe en die ander aspekte daar rondom. Hy sê daar moet meer deursigtigheid wees, daar moet meer aanspreeklikheid wees. Ek het sy antwoorde geweldig interessant gevind of sy opmerkings. As ek die die soeklug net so bietjie na die VBS bank skandaal toe skuyf dan wil ek hmm. vir hom sy woorde terugsê. Ja. Die voorblad van of net ek hier is 'n beeld storie Norma Gigaba se inegtenisname was misbruik van mag. Ja, jy sal onthou Norma Norma nie Gigaba die minister Malusi my, uh, minister Malusi kom as 'n vreemde vrou <laughs> wat verlede jaar 30 Julie en naartens geneem was en in dieselfde mo slaap. My hart het toe al na toe uitgegaan want dit was baie duidelik dat haar uh, magsmisbruik was en dit lyk my dat dit ook dan nou waarskynlik so is. Sy's nou bekend as Nomma Shelley Norman Ngoma. Ehm um, en dit en in aanhalingstekens sê hulle dit lyk asof dit gemotiveer is deur die misbruik van mag deur 'n voormalige minister en hy het natuurlik gesê sy het sy voertuig ehm um, verniel ensovoorts, ensovoorts. Ek en so voort en so voort. Ek kan kan nog nader ek en jy daaroor gepraat dats geweet het van ander sportsterwe wiese vroue ook nie meer so kalm kon bly na ontrouheid nie. Mm -hmm. Kom ons beweeg na die stoepstories toe. 'n Man loop oor tou tussen kraanse. Weet jy wat 'n fassinerende storie. Ryan Robinson en dis nou nie Robinson Crusoe nie. Hy loop um, 300 meter hoog oor 'n tou vir 60 meter tussen wow. twee kraanse. Zo, ze zei van mij, hoe doe je dit, Want hij oefent nou eerst op je grond. Dus dit is, ze noemt het, nou kan ik niet het woord ontdekken. dit is niet highlining, nie, maar iets anders. Mm. Um, highlining, je kan verwijzen naar highlining. Highlining, maar ze noem het ook iets anders. Omdat hij het zo so verschrikkelijk hoog doen. Um, en hij zei, wat hij doet is, is hij oefent in die park, waar die dik dan op je gras is. Dus so, wanneer hij een die lucht op die dik loopt, dan verbeelt hij onszelf, dat hij die grassprekjes voelt onder zijn voeten. En dat maakt hem gelukkig. Ik persoonlijk, wondere bietjie oor sy geestesgesondheid. Waarom oh, jy sal jy oor 'n tou gaan loop? Mense noem dit ehm uh, maligheid. Dit <laughs> <laughs> is die woord wat jy hulle gesoek het. 300 meter hoor. Ja, wel sy 300 meter oorkant tussen twee kransse mm. en hy plak 'n GoPro hier op sy pet vas sodat hy na homter dan nou kan kyk en ek Ek hoeg tevrede gekry net hierdie video te kyk van is, hoe hy daaroor staai. Is sy is hy vasgegespe of Ek verstaan so in, uh, dat indien hy dan nou val dat hy dan om daar so 'n ertjie gaan dangle. Of sy se rissie. Of sy se rissie ja. Ons <laughs> <laughs> kyk nou nog 'n stoep storie en dit lyk vir my hier een gaan oor Italiaanse huise. Ja, so rukkie terug het 'n Italiaanse burgemeester in Puglia in die, dis is nie in die hak van Italië gesê luister ons het hierdie huise verspot goedkoop te koop maar ons dorp is besig om te vergaan. Hy het verwag dalk een of twee briewe van belangstellendes. Daar kry hy toe oor die 200.000 briewe van mense wat sê, "Oké, okay, ek steek my hand op. Ek sal hierdie vervalle gebou hierdie vervalle Italiaanse huis en Italië kom koop, en kom mooi maken. En ik meen, kan jij leblam meer. Ik meen, jij en ik nee. het al bij het baaszachte plakje van Italië. Kan jij denken, um, dit is een Bicari. Dit is een stad of een dorp met een lekker kalm levensstijl. Gorgeous countryside zeggen. Mm. Um, denk nee dan, en ons zitten, ons apen ons sprits drinken. <laughs> vergeet van die wereld, ja. in fietsry. Jy weet dit is my die leefstyl styl. Dis net ja. soveel gesonder. Aperitivo na na werk en dan jou aandete is eers 9 uur so'n siesta elke middag. Ontbyt, middagete, aandete. On, en dan ontbyt is net 'n is net 'n cornettoetjie okay, met 'n met 'n espresso. Ja. ja. Nee. Is. Ja. Yes. Ek het net veel te terugvoer. Dit oh ja, okay. is fout hier buite. Dis miskien die maand van liefde. De Waal sê net Ek sal ook oor 'n tou loop vir alestania aan die ander kant. Dan? Jo, dis niks. Dis niks. Jo. Goeiemôre almal daar op die TV in die ateljee. Kan Elsa nie partykeer 'n mini dra nie. Ek is 'n gereelde kykker, Rikus. Ja, Rikus het net vir sê, Tanja het vandag 'n mini aan. Tanja, as jy net vir ons kan opsta, sy het 'n mini. Sy gaan in die kombuis wees weer agter, so ek sal net vir haar vra dat sy, daar's hy. O, Tanja se bene, sy sien 'n blou sy mini. Blyk toe weer.